Goedemorgen Facebook-kijkers. Welkom bij Dalbus Kerkermie zijn Facebookblad. Mijn naam is Dylan Moos, starterslid van Dalbus Kerkermie. En vandaag kunnen we ons bij samen met een welbekende gezicht in SBD Cricket, meneer Albertus Kennedy. Goeiedag meneer Kennedy. Hallo Dylan. Baie dankie voor de gelegenheid en dankie voor de uitnodiging. Plezier meneer. Mr. Kennedy, vertel een keer voor ons, wie is Albertus Kennedy en waar vanaf kom je? Wel, ik is al in die verkeerde kant van 50. Ik kom af van een klein plekje in die Noord-Kaap af Springbok. Ik zag geboren, ik naar school gegaan. Na school het ek gaan studeer en toe het ek myself in die Weermacht bevind. Ek het 14 jaar nog ek daar spandeer. Maar ek was maar nog altijd betrokken bij sport. Ek was nooit zelf een goeie rugby of cricket speler. Ek het het gespeel, maar nooit baie goed nie. Maar ek was maar altijd betrokken bij rugby en cricket administratie en ek het in 1997 het ek op die uitvoerende bestuur van SVD gekom. In 2009 het ek die president geraak. Ek moet bysê, dit was baie kleiner en minder status gehad as vandag. En toe het ek in 2004 het SVD cricket vir die eerste keer een voltydse kantoor gehad. Ek was voorangestel, die post is eigenlijk nog die algemene bestuurder. Dis later opgradeer na die post van hoofuitvoerende beampte wat ek sê in die bekleer. En een van die hoogtepunte was toe ons in 2011 ons eie kantoorkompleks hier by die Rek en Oudtshoorn gevestig. Baie dankie vir dit, Mr. Kennedy. Net so klein bietjie agtergrond van SVD en die groei van SVD oor die jare. Kan meneer een bietjie uitbrei? Ja, ek moet miskien teruggaan. Die records is nie baie goed opgeteken nie, maar voor eenwording in 1991 was daar die Suid-Kaap Cricket Unie en die SVD Cricket Raad, hulle het uit die aard van die saak in aparte competities gespeel. Dit dateer baie ver terug tot in die jare 60s. En toe in 1991 was daar die eenwordingsproces. SVD het aanvankelijk in die SA Platteland competitie gespeel. En toe was daar baie donker tyd hier in 1999 tot 2001 het ons deelgeneem as een klip in die Boland Liga. En toe in 2001 weer ons platteland status teruggekry en toe in 2004 het Cricket Suid-Afrika vir SVD KwaZulu-Natal Kei Limpopo en Mpumalanga sosiaal status gegee. Ons het baie hard gewerk. In 2006 het ons begin eerstrangse cricket speel. Ons het ook in 2004 ons eerste voltydse kantoor gehad. Ons het die Red Cricket Stadion ontwikkel tot wat het vandag die eerste rangse stadion is, en faciliteite. En ons ambitie was altyd om een vol affiliaat van Cricket Suid-Afrika te word, en in 2011, na baie harde werk en toewijding, weer groot hoeveelheid rolspelers, allemaal wat by cricket betrokken was, het ons dit reg gekry. En sedertdien het ons nog steeds voortgegaan en gegroei, ons het begin spelers oplewer vir die systeem, en ons het vooral uitgeblink op administratieve en operationele vlak waar ons al tweede gekom het in die Cricket Suid-Afrika operationele stelkaart en in 2015 was ons die Weskaapse Sportfederasie van die jaar gewees. Baie dankie, natuurlijk harde werk dankplikke mense vruchte. Mr. Kennedy, wat die opoffering is Mr. Kennedy gemaakt het oor die jare om te kom waar meneer vandag is? Nee, ek het nie baie opoffering gemaakt nie, ek het waarschijnlijk, ons het allemaal hard gewerkt, en ek dink die mense wat die opoffering gemaakt het, was mense wat baie ure in administratie en in die spel ingesit het, en wat nie noodwendig vergoed is daarvoor nie. Dit is, so, ek self, as ek sê, het het werkelijk nog nie groot opoffering gemaakt nie, met baie gesinslewe, baie daaronder gelijk, maar ek bedoel nie dat iemand met professionele beroep is, is maar nie selwe boekie. Waar sien mens om Mr. Kennedy in die volgende 5 jaar in die wacht? Dylan, ek is maar baie voorzichtig om dit te antwoord. Ek het geen specifieke ambities nie. Ek dink, cricket is maar een baie veranderende omgeving. Ek dink die belangrikste is dat ons, dit is op die stadium uitdagende tye in cricket Suid-Afrika. Ons is in die middel van een COVID-pandemie, dink dis die dit is die wereldoorlog van ons tyd, en ons moet daardoor kom. So ek dink as ons daardoor gekom en dan kan die mense na die volgende stap toevat. Daar is een belangrike besluit in termen van SVD Cricket, wat aan die einde van die jaar geneem gaan word, en dit is die plaaslike competitie-sektuur van Cricket Suid-Afrika,
waar daar baie goeie kans is dat daar meer as net 6 professionele, volle professionele spanne gaan wees. So mense moet maar kyk hoe die goed gaan ontwikkel. Daar is sprake van SVB gaan verskyn na George toe. Meneer se opinie daaroor en hoe gaan het SVB bevoordeel vorentoe? Ja nee, dit is daar is 'n raadsbesluit en ons is op hierdie stadium in gesprekke en het reeds verskeie aanbiedings gedoen aan die munisipale raad van George. Oor hoekom ons dit gaan doen, ek dink die moontlikheid van 12 of dan meer professionele spanne het 'n bepaalde rol gespeel. Maar ons moet ook gaan kyk na die voortbestaan van SVB Cricket is van addisionele inkomstebronne afhanklik. Op hierdie stadium kry ons 80%, 85% van die inkomste kom van Cricket Suid-Afrika af en ons wil dit graag verander. En die kommersiële geleenthede in George is net soveel groter. So dit is die bepalende faktor. Ons kry steeds baie goeie ondersteuning van die gemeenskap van Oudtshoorn en die munisipaliteit van Oudtshoorn. Ons moet onthou George is naast die Kaapse metropool, die vinnigst groeiende metro in die Weskaap. So dit is 'n weldeurdagte besluit en alles is reeds in 'n baie gevorderde stadium. So ons wag net vir goedkeuring, formele amptelike goedkeuring van die munisipale raad van George en dan ook gaan ons uit die aard van die saak baie goeie, ek weet nie wat is die Afrikaanse woord, maar 'n lease agreement met die munisipaliteit van George gaan sluit. Baie dankie vir dit, Mr. Kenneth. Natuurlijk om sukses te behaal en om suksesvol te wees in vandagse dae van die lewe, het een mens een goeie ondersteuningsbasis nodig. Wie was meneer se support system oor jare wat gehelp het meneer om te kom waar meneer vandaan is? Ja, ek dink die leierskap binne SVB Cricket, baie goeie raad van direkteure en voordat hy uitvoerende bestuur, dit is maar aan die einde van die dag waar wat die strategie van die organisatie bepaal en goeie leierskap. Vir my is noodsaaklik dat ons as 'n span, en dan praat ek van myself tot al die spelers, optimaal kan funksioneer en goeie resultate kan behaal. So dis die belangrike ondersteuningsbasis. En obviously die mense moet saam met jou werk, die moet vertroue in hulle hê, en dit gaan om wederzijdse vertroue in hierdie omgewing. Ons vir instans, soos meneer genoem het, ons instans in 'n wêreldwyd COVID-19 pandemic. Wat is die beplanning vir die seisoen wat kom en wat die uitdagings kan daar wees? Ja, ek dink ons in cricket is baie gelukkig. As die COVID pandemie ons byvoorbeeld in November verlede jaar getref het, dan dink ek het ons as 'n organisasie en cricket in Suid-Afrika meer as net uitdagings gehad. En dan het ons baie baie groot uitdagings in die gesig gestaar. Ek dink ons is baie gelukkig dat ons het redelik goed bestuur is. Daar is baie goeie gebeurlikheidsplanne in plek. Die feit dat ons nou na fase 2 is, maak ook dat ons weer gaan begin kan oefen, natuurlik binne beperkings. So die planne is dat die franchise cricket, dus hulle gaan in November maand afskop en dat plaaslike provinsiale cricket en klub cricket vanaf Januarie gespeel sal word. So die impak is nie so groot nie. Ons hoop dat wanneer internationale cricket in Suid-Afrika gespeel gaan word vanaf Januarie, dat het weer voor toeskouers gespeel gaan word. Wanneer bepaalde financiële voordele, soos hekinkomste, vergrotere televisieregte en alles wat daarmee gepaard gaan. Baie dankie. Mr. Kenneth is nog onlangs aangestel as die interim CEO van die Weskaap Cricket. Wat die uitdagings hou dit vir meneer in aangesien meneer die interim van die Weskaap in geheel is? SVD en WPC af. Kyk, op hierdie stadium, omdat het afseisoen is, en soos ek sê, nog beperkings is, in termen van terugkeer werk toe, vir my tyd net reg bestuur, Cobras en specifiek Weskaap Cricket het ook bepaalde uitdagings, vooral op die financiële front, so dit is die groot uitdaging, dit in 'n professionele span opzet, is al eindelijk maar net twee goed, jy het jou professionele span waar die Cobras is, en vir die Cobras om goed te doen, is moet daar omgeving geskep word, waar hulle professioneel en optimaal kan functioneer, tot die beste van hulle vermoë in 'n hoë prestasie omgeving, en daarvoor het die financiële belange nodig. Dit is die kort en die lang. Ek dink die groep wat gekies is, gekontrakteer is vir die komende seisoen, ek dink is 'n goeie groep,
is klaar en bezig om het reeds met voorbereiding begin. So, ek dink dis die groot uitdaging en dis baie moeilik om finansiële bronne te vind in hierdie onsekere tye. Baie dankie vir dat jy sê dit. Natuurlik werk jy mense op baie hard. Jy het mense op mense vryheid. Waarvan ook meneer om waarom meneer van te doen om meneer se vryheid? Is meneer nou nie so baie besig as nie? Nee, ek daar is baie sport om te kyk op die TV nie. Ek het is nie 'n groot TV kyker nie. Ek het soeits anders wat ek doen, maar dit hou my nie so baie besig nie. Ek het die afgelope 4 jaar bietjie begin padwetloope doen, half marathon, so. Dis maar waar met myself besig hou om agter my gesondheid te kyk. Dit ek is soos gesê in die verlede kant van 50 en mens baie geseend en bevoorreg. Maar dit is maar waar met myself besig hou. Baie dankie. Ons probeer na die einde toe, Facebook kijkers. Mr. Kennedy, voor ons afeindig is daar enige advies dat Mr. Kennedy het vir die mense hier buiten geheel. Ek meen ons face tans op een pandemic, baie mense is weerloos, baie mense is negatief. Is daar misschien enige goeie advies, motivering, dat Mr. Kennedy kan geef vir die mense? Ek wil, jy gaan ons altijd in die lewe uitdaging sê, dit gaan die realiteit wees. Ek glo dat, wat jy ook wil doen, jy moet dit met die passie doen, dit is die een ding, met die passie daarvoor hê. Jy het een passie vir cricket, dis ook om ons vandag hier sit, en ek het ook een passie vir sport en cricket. Daar is nie een plaasvervanger vir harde werk en goeie verhoudings met mense nie. En dan, weet ons is in een era waar ons geconfronteer word met moeilike issues. Dit wat jy ook al doen, moet uit jou hart uitkom. Jy moet opreg en met integriteit opereer. Dit gaan veel uitvang as jy dit nie recht doen. Baie dankie. Mr. Kennedy, baie dankie vir meneer sy tyd. Mr. Kennedy en Dulbus Academy afgestaande, sterkte volgende toe, sterkte as sy interim CEO van Weeskap Cricket, en ek gewoon stel al my naagwerk in SWD en die hele Weeskap Cricket sy volgende toe beweeg. Baie dankie vir die geleentheid, sterkte ek moet dit vir julle doen, daar is regtig in Suid-Afrikaanse sport en cricket plek vir privaat cricket academies. So ons hoop dat ons een gauws minuut week om gaan oefen en dat jy jou spelers kan oplever. Baie dankie, Mr. Kennedy. Facebook kijkers, baie dankie vir julle tyd. As dit eindig is, kom van die gesprek tussen Michelle en Mr. Albertus Kennedy, interim CEO van SWD Cricket. Baie dankie, waardeer dit.